zondagochtend, 23 augustus, wil ik graag in jou huis met jou vrijmakende waarheid kom deel. Dank je voor die voorrecht wat ons gehad het vir hierdie afgelopen maanden om hierdie pad saam te stap en om by die Here nieuwe goede te leren en nieuwe methodes te leren om bij mekaar se harte uit te komen. Dank je dat jij geduldig is met ons absolute pogings. Ek wil net bij jou hart uitkom. Ek wil net woord met jou deel en ek brand binnen in my om die volgende paar weken binnen te stap met jou. Ons wil praat oor geld. Ons wil praat oor jy en jou geld. En volgend wil ek met jou kom praat oor jy en jou beursie. Eindelijk is my titel God en my beursie. En ek wil volgend waardeer met jou kom deel op hierdie pad van ons van geestelike groei oor hoe ek met my beursie omgaan. En wat een verskil dit met my hele lewe en met my uitsprake oor Christus en met my begrip van die koninkryk maak deur hierdie waardes vir myself reg toe te eien. So kom ons begin vanoggend. Vra Here, kom help ons om iets raak te vat wat vir ons baie keer afstootlik is as ons in die kerk praat daaroor. Kom help ons om iets raak te vat wat toch uit u hart uitkom. Here, u het goud en zilver en edelgesteentes in die aardkors vastgelê, omdat u beplanning was dat die mens sou soek en woeker en dat die mens homself sal verlustig in die goedheid. U het vooral in Afrika die wereld kom seën met diamante en die wereld kom seën met goud. En vanoggend wil ons voor u kom staan as rentmeesters van die skatte wat u in ons belê het. Kom help ons vanoggend om raak te vat wat in die hart is, my Vader, om Jesus ontwil. Amen. Kan ek begin met jou praat oor Jesus en geldsake. Jesus en geldsake. Meer as 2000 verwysings in die woord, na geld en welvaart. Daar is net slechts 500 verse oor gebed en vas. 11 van 39 gelykenisse wat Jesus met sy disciples deel, 11 van 39 is meer as 25% handel oor geld, hoe jy geld hanteer. Geliefde, as God my toewyding, my commitment kom meet, sit hy nie een skerm oor my kop, of hy meet nie my kerk bywoning, hy meet my toewyding nie aan rante en sente nie, hy meet my toewyding aan my hart klop. Hy kom nie aan my pols, of hy het 'n stetoskoop, en hy kom meet my hart. Want hierdie hele gesprek waarmee ons vanoggend onsself besig, gaan oor wat in jou en my hart aangaan. Jesus meet my toewyding. Daar is toetse. Ons het die afgelope 2 weke, sy thesis is eintlik teen hierdie tyd behoort julle. Met ander woorde, hy het 'n horlosie en in hierdie kalender van hom, in hierdie tydsverloop, in hierdie tydsduur wat hy aan my en jou gun, het hy sekere maatreëls ingestel om my toewyding te kom check. Hoe gaan dit met jou? Klop jou pols nog? Hy praat meer met ons oor geld as oor hemel en hel. Jy sien, geld openbaar waar my hart is. Punt nummer 2, my aktiwiteite, my talente en my energie word uitgemeet in silwer en goud. Ek gee 5 tot 8 ure van my dag vir een maatskappy, een of ander maatskappy. My talente, die talente wat God my gegee het, my energie, my gezondheid, my aktiwiteite, belê ek in hierdie maatskappy en dan aan die einde van die maand kom hierdie maatskappy en meet my bydra af in silwer en goud. Hulle kom sê vir my, jy is hierdie maand soveel werd, sit dit in jou beursie. Einde van die maand ontdek ek wat ek werd is. En ek wil vir jou sê vanoggend, hierdie is 'n vals waarde bepaling. Jy sien, my persoonlike waarde is 'n beloning afgemeet in silwer en goud. En nou kom ek wys vir jou skaal wat so werk. Kom ons sê, hierdie is die dwarsarm van die skaal, aan hierdie kant hang een mandjie, aan hierdie kant hang een mandjie. Aan hierdie kant is my tyd, my talente, my persoonlikheid, my gawes wie ek is. Aan hierdie kant hang die silwer en goud waarmee die maatskappy my meet.
Maar as ons eerlik is, dan voel dit vir ons altyd, ons kry te min. Ons waarde word nie akkuraat bepaal nie. En hier sit ek en jy in 'n sielsvroeging, en dis nie lank nie of ek begin myself meet. Ek is 'n R20.000 ou. Is daai ou is 'n R35.000 ou. Sjoe, daai ou is 'n R100.000 ou. En ek bou my selfwaarde, en ek wil vanoggend met jou derdens kom praat oor 'n akkurate bepaling van jou waarde, van my waarde voor God. 2 Korintiërs 5:15 sê Paulus, omdat ons van oordeel is dat as een vir almal gesterf het, hulle dan almal gesterf het. Ons was ingesluit in daardie grafgebeure, daai kruis en grafgebeure van Jesus. En hy het vir almal gesterf sodat die wat lewe nie meer vir hulle self sou lewe nie, maar vir hom wat vir hulle gesterf het en opgewek is. Jo, Paulus kom druk hier iets op ons harte. Paulus wil vir my kom sê, wat is my waarde, my korrekte waarde voor God? En ek wil weer vir jou 'n beeld kom wys. Hier is my skaal met 'n mandjie en 'n mandjie, en hy het 'n wikpunt in die middel. En nou is ek aan die een kant en Christus is aan die ander kant. Wat Paulus sê, as ons graf en kruis toe gaan, kom ons agter ek en Jesus hang in equilibrium. Ek is vir God die lewe van sy seun werd. Kom ek wys vir u uit die woord. Hy sê Levitikus 17:11, want die lewe nefesh is in die van die vlees basar, die lewe van die vlees is in die bloed. So die oomblik wat bloed vloei, vloei lewe. Met ander woorde, die lewe van Jesus drup uit hom uit op Golgotha om vir 'n hele heelal te wys hoe duur kornei van die kerk vir God is. Akkurate waarde van bepaling van my lewe is in die bloed of die lewe van Jesus. Dit word die fondasie van my selfbeeld gebou. Nie wat 'n maatskappy uitmeet aan my nie. En as ek my beursie sou vat vanoggend en ek sit my beursie en ek besef hierdie kan nie my akkurate waarde bepaal nie. Ek is duur gekoop. Alles wat ek het, alles wat ek is, behoort aan hom. Behoort aan u, my Vader. En as ek dan, soos ek is, aan hom behoort, en die silwer en goud wat aan my uitgemeet is deur die maatskappy, is in my besit, is in my sak, dan is dit mos net logies, my beursie behoort aan God. Ek woeker met talente, energie en gesondheid wat hy my gee. En dit is my geskenk, nie aan 'n maatskappy nie. Wanneer ek my geld aan die einde van die maand ontvang, wys hierdie geld watter ruimte God in my waardebepaling inneem. Waar het ek hierdie talente vandaan gekry? Ou sê vir my, man, ek werk hard vir my geld. Wat doen die kerk? Hulle doen niks. Hoe sal ek nou nog my geld vir die kerk gee? Ek wil vir hom sê, meneer, jou gesondheid is 'n geskenk van God. Jou talente is 'n geskenk van God. En vierde punt waar ons vanoggend vinnig by stilstaan, is rentmeesterskap, stewardship. Jy sien in Matteus 15 vers 8, kom praat Jesus met sy disippels en hy sê vir hulle, en hy praat oor Israel en hy praat oor die verlede en hy sê vir hulle, hy sê, hierdie volk nader my met hulle mond en eer my met hulle lippe, maar hulle harte is ver van my. Hoe bepaal God hoe ver my hart is? Wel, die uitvloeisel van my hart, die produk van my hart, verklaar of bepaal of demonstreer wat regtig binne in my aangaan. Is my Christenskap 'n lippediens of kom dit regtig uit my hart uit? Hy vertel 'n gelykenis in Matteus 25 oor 'n man met drie knegte, Matteus 25, kom ons lees gou daar. Dit is soos 'n man, vers 14, wat op 'n ver reis gaan en sy diensknegte roep en aan hulle sy besittings toevertrou. Aan die een gee hy 5 talente, aan die ander 2 en die ander 1. Elkeen ontvang volgens sy vermoë. Hierdie baas, hierdie meester,
hierdie eienaar van hierdie landgoed het sy drie manne geken en hy het geweet waartoe hulle in staat is. Luister, God ken my, God ken jou. En hy geef my talente en hy gee gawes wat by my pas. Ek het probeer om gitaar te leer speel, dit was nie baie suksesvol nie. Ek het probeer klavier speel, regtig nie ver daarmee gekom nie. En ek moes myself vergenoeg daarmee dat dit dalk nie deel is van my pakket nie. En selfs is my altyd nogal 'n sensitiewe ding toe ons in 'n spraakkoor moes oefen om aan 'n kompetisie deel te neem. En die juffrou vir my sê jou stem pas nie by die klas nie en sy my terugstuur na die klaskamer uit die groep uit. Was dit vir my 'n gevoelige saak? En hier sit ek met u in gesels vanoggend met dieselfde stem wat nie ingepas het in die groep nie. Ek en jy word gemeet, ons word konstant blootgestel aan skale en gewigte, aan lengtemates. Daar is 'n eis van rentmeesterskap. En hierdie man kom na vele dae, kom hy terug. Die ou wat 5 gehad het, het gaan woeker en hy het nog 5 by verdien. Die ou wat 2 gehad het, het gaan woeker en hy het nog 2 by verdien. En nou moet jy verstaan, daar is 'n produksie teen hierdie tyd. Na verloop van tyd het elkeen van hierdie ouens gaan woeker. Maar die een wat die een ontvang het gesê, hy het 'n karakterprobleem met sy baas gehad. My baas eis altyd goed wat hy nie vir my gegee het nie. Hy oes waar hy nie gesaai het nie. En hy gaan begrawe sy geld en die meester kom terug en hy's opgewerk. Hy's omgekrap. En hy noem hom 'n looie slegte diensneg. En hy vat dit wat hy in die grond begrawe het, vat hy by hom weg en gee aan die ou wat 5 talente verdien het. En skielik kan ek dalk gitaar speel. Ek grap net. Teen hierdie tyd. En ek moes verby sekere selfopgelegde en mensopgelegde beperkinge in my lewe gaan en toe ek by die koning uitkom en sy kreatiwiteit aanskou en sy liefde vir my aanskou en ek gedoop word in die Heilige Gees, is daar sekere goed binne in my wat ontstaan en wat opstaan. En kan ek gou vir jou 'n skrif lees in Lukas 16:10. Hierdie is een van die belangrikste skrifte wat ek en jy sekerlik onder die knie moet kry, waar hy praat oor rentmeesterskap, die groot vraag. Vers 10. Hy sê, maak vir julle vriende. En dan sê in vers 10, hy wat getrou is in die minste, is ook in die grootte getrou. Maar hy wat onregverdig is in die minste, is ook in die grootte onregverdig. As jy dan nie getrou was in jy hantering van onregverdige mammon nie, as jy nie weet hoe om hierdie blouis akkuraat te hanteer nie, hoe sal ek jou vertrou met ware goed? En ek wil myself verstout om te sê, hierdie ware goed is niks anders as geestelike waardes nie. Met ander woorde, die Here sê, as ek kon leer om met geld te werk, gaan hy my vertrou met geestelike skatte. En vir God is die grootste geestelike skat mense. Kan hy my vertrou na al hierdie tyd? Jy sien, die beginsel is, as ek in die kleine getrou is, gaan ek in die grootte getrou wees. As ek nie in die kleine getrou kan wees nie. Ek wil hierdie beginsels in jou hart kom bære vanoggend. Baie jare terug is daar 'n baie ryk sakeman en hy is in die middag op pad huis toe na werk en hy stap gou by 'n apteek in en hy koop vir hom ietsie en hy kom uitgestap en sy groot lang blink Mercedes 500 S staan geparkeer en langs sy blink Mercedes staan 'n klein jong mannetjie, 'n ou seentjie, vuil, verwaarloos, verslons. En hy staar hierdie kar aan met groot oë. En die man kom aangestap na die klein man toe en hy sê vir hom, "Boetman, wat's fout?" Hy sê, "Joh, oom, hierdie is 'n verskriklike mooi kar. Wat het hierdie kar gekos, oom?" En die man kyk hom so en hy sê vir hom, "Boetman, ek weet nie." En die mannetjie dink so by homself, maar hierdie oom is te oulik, hy's te grand. Hy kon nie hierdie kar gesteel het nie en hy probeer weer. "Jou ouma, maar regtig, wat het hierdie kar gekos?"
En die man sê vir hom, "Boetman, my boetie het hierdie kar vir my gekoop as 'n geskenk. Ek wil volgend vir jou sê, jy het 'n boetie. Sy naam is Jesus. Hy wil vir jou en vir my oorval met die mooi in die lewe. Dit wat ek verdien en dit wat ek met my talente by mekaar kan maak is wonderlik, maar daar is 'n begeerte in sy hart om verder te gaan met jou en my." En die mannetjie het hom so gekyk en hy sê vir hom, "Seun, wil jy ook eendag so 'n kar hê?" Hy sê, "Nee oom, nee. Maar oom, ek dink nou net daaraan, as ek eendag ook ryk kan wees, kan ek vir my boetie so 'n motor koop." Hy sê, "Waar is jou boetie?" Hy sê, "Hy is by die huis, oom." Hy sê, "Kom wys vir my jou boetie." Sê, "Oom, maar ek kan nie in hierdie kar ry nie, die sitplekke is te skoon. Kyk hoe lyk my klere." Hy sê, "Klim, seun." En die man ry met hom na sy huis toe. Kom by sy huis. Hy sê, gaan kry jou boetie vir ons." Die mannetjie hardloop in en hy kom uit met sy boetie op sy rug. Sy boetie het 'n ongelukkie gehad toe hy klein was in 'n motorongeluk, sy rug beseer en hy's krepel en verlam. En hy dra sy boetie op sy rug. En iets van 'n begrip vind plaas in hierdie man se hart en hy besef maar hierdie seun is lief vir sy verlamde boetie en hy wil graag vir hom 'n kar koop eendag. En hy kyk die klein man so op sy boetie se rug en hy sê vir hom, "Wat wil jy vandag?" Hy sê, "Oom, ek wil 'n pink melkskommel hê." "Was jy al by die winkels?" "Nee oom, ons was nog nooit by die winkels nie. Nou kom klim, dan vat ek julle gou winkels toe." Hy ry met hulle na 'n sentrum, na die grootste winkel wat hulle ooit gesien het. En hy sit die klein man in 'n trollie en hy stoot hom. En hy sê vir sy boetie, "Wat julle ook al wil hê op die rakke, kry vir julle." Hy moes dit seker nooit gesê het nie. Net so word ek en jy oorweldig deur die goedheid van God. Mag ons nooit vergeet dat wat ek is en wat ek het en waarmee ek besig is, kan niks anders wees as geskenke van my Vader in hierdie tyd wat hy my gun op hierdie aarde nie. En hy stoot 'n groot swaar gelaaide trollie en nog 'n swaar gelaaide trollie na hierdie Mercedes, vul sy hele bak. En ek vir jou sê, God wil jou bak vul. Hy wil meer gee as wat jy en ek ooit verdien. Maar ek en jy het besluit, ons het keuses om te maak. Ek het hier voor my twee foto's. En ek wil afsluit met die ongeluk, die geld en die keuse. Ek het twee foto's van 'n 1200 Datsun. In 1985 ry ek in Pat, 'n ou klein 1200 Datsuntjie. Ons is in 'n hersteltyd, ons kom van die kus af, ons is in Pretoria, ons het regtig niks om op ons naam te skryf nie, ons lewe op die Here se goedheid van dag tot dag. En op 'n aand ontvang ons 'n oproep of ons Jacaranda Hospitaal toe kan kom om vir 'n meisie te gaan bid wat in 'n baie ernstige toestand is. En die kinders bly by die huis, hulle is klein, maar hulle bly by die huis en ek en Pat ry met ons 1200 Datsuntjie en 'n sterk skemer, die son sak, is moeilik om te sien en ons ry reg in die sakkende son se rigting in en ek maak 'n fout en ek ry by die hospitaal verby en 'n blok verder stop ek om regs af te draai sodat ons om die blok kan gaan en by die hospitaal kan uitkom. En terwyl ek sit en wag vir aankomende verkeer, kyk ek in die triespieël en ek sien hier kom 'n motortjie afgepyl op ons en ek gil op Pat. Jy sien ek het die kopstut verwyder aan Pat se kant sodat sy met die kinders kan werk op die agtersitplek. So sy het nie 'n kopstut en ek sien hier kom 'n motor op ons afgepyl en ek besef Pat se nek is in gevaar. En ek roep uit, "Pat, duik." En sy's net 'n oomblik te stadig en haar kar slaan ons van agter af. 'n Geweldige slag. Die foto wys hier dat die agteras is onder die kar ingeskuif. Die hele agterkant is plat. En nou Tanyaakie het altyd in die agtervenstertjie gelê. En sou sy daar gelê het, sou sy verseker op slag dood gewees het want daai agtervenster is uitgeruk en met die impak is alles wat agter was uitgeskiet. En my vrou kry 'n ongelooflike slag en 'n skok op haar nek. Neem ons hospitaal toe.
En daar kry ons extra-lens, kry slechte nies, Pat het 'n verskriklike whiplash ontvang in haar nek en haar vertebra. Ek is terug naar die toneel en daar is die ou seun, 17 jaar oud, hy het sy sissie se kar gesteel en hy het saam met sy pelle gaan drink. En die ou seun is in 'n toestand en hy kon twee dinge doen. In die volgende paar weke het hierdie twee besluite iets vir my en Pat vir ons toekoms bepaal. Dit, ons het 'n ongeluk. Dit gaan ons geld kos. Ons het ons karretjie verloor. Maar ons het 'n keuse. Ek wil iets anders vir jou sê. Ek staan voor hierdie jong man en Heilige Gees sê vir my, hy is 17 jaar oud, hy het 'n lewe voor hom, spreek hom vry en ek spreek hom vry. En hy sit dronk, hy kan amper op sy voete staan nie en ek sê vir hom, mag Jesus jou hart vind, seun. Draai om en ons moet in die volgende 3 weke moet ons by 'n neurochirurg afspraak bywoon. Nou, voordat ons Natal toe getrek het, het ons in Van der Merwe straat 3 en 7 gewoon. In Rietendale. En toe ons wegtrek Natal toe, is hierdie huis gekoop deur 'n neurochirurg en hy het hom omskep in 'n plek vir 'n fysioterapeut, 'n chiropractor en hy het sy praktyk hier binne in hierdie gebou gevestig. Hierdie huis, sy spreekkamer is in my slaapkamer, my en Pat se slaapkamer. So ons stap in vir hierdie ondersoek en vir hierdie onderhoud in ons eie slaapkamer. Kan jy dit oorvertel? En ons sit na hom en luister en hy kyk na die skanderings en hy kyk na die ekstrale. En sy uitspraak is die volgende. Hy sê, mevroukie, jy is so erg beseer, oor 3 maande van nou af gaan jy in 'n rolstoel wees. En jy moet jouself daarmee vergewis, oor die volgende jaar of 2 gaan jy heeltemal verlam word in jou onderlyf. Maar ek het goeie nuus vir julle. Ons gaan 'n derde party eis instel. En hierdie gaan vir julle finansieel op 'n nuwe skaal plaas. En ek en Pat stap daar uit. Ek dink ons is soos afkop hoendertjies. Stap na ons ou motortjie en ons gaan sit buite. En ek vat haar hande in my hande terwyl die trane maar net stroom. En ek sê vir haar, die bedrag wat hy noem is, dit maak nie sin nie, dit. Ek het jou nodig, God het ons geroep in die bediening en ek het jou nie in 'n rolstoel nodig en 'n bank vol geld nie. Ek het jou aan my sy nodig, ek het jou gesond nodig. En ons neem hande en ons roep uit na God en ek bid iets soos, Here, U het Pat vir my gegee en ons is saam geroep. En ek kom vra vanmiddag in die naam van Jesus Christus, gee my vroutjie vir my terug, Here. En hier sit ons van 1985 af. Hoeveel jaar is dit? 35 jaar. En ons het die bewussyn dat God se genees in hand in hierdie motortjie aankom. Daar's baie ander dinge wat ek kan vertel, maar hier is ons soveel jare later. 45 jaar later. En ons sit in die realiteit van God se genesing. Sorry, 35 jaar. God se genesende krag. 2 miljoen. Sou ons situasie op daai oomblik radikaal verander. Maar God se genade en God se hand en God se seën en die rykdom waarin God vir my en Pat wou bekendstel en waarin hy ons wou inlei. Die rykdom van ware rykdom. Jy sien, mammon of ware goud, geld of God se geskenke wat mense is. Keuse wat ons moet maak en ek laat hierdie gedagte vandag by jou. En ek wil vir jou vra, kom bid saam met my. Jy en ek het keuses, constant, teen hierdie tyd, hier los die stap, die kalender draai. Ek en jy word constant uitgedaag om besluite te maak. En ons staan voor die keuse vanoggend. Kom ons bid saam. My Vader, ons het verlede week gesien en daarop gelet hoe dat Abraham al in Genesis 14 'n tiende bring aan Melchisedek.
Omdat het een eeuwige beginsel is. Dat vanuit mijn hart, vanuit mijn schatten, vanuit mijn beursie, daar een oorgave sal wees aan u. Ek is vastgevang. Ek is vastgevang in leuns wat mensen van mij zeggen oor die kerk en oor geld. Ek is vastgevang in my eie benauwdheid oor hoe mijn financiën op hierdie stadium lyk. En ek kom naar u, Heere, en ek vraag vir u, openbaar vir my u plan vir my lewe. In Jesus' naam. Ek gee oor, Heere. Ek gee oor. Ek wil hoor aan die einde van die tyd dat u sê, teen hierdie tyd het jy gewoeker met die ware skatte van die hemel. In Jesus' naam vraag dat u ons help, Heere. Amen.